graag wil hê Hannah moet vir my wys hoe om my gromering baie mooi natuurlik aan te sit en dan ook hoe om eintlik jou oogskadu aan te sit. Nou, onderlaag en 'n blosser loop saam soos boude. Want hierdie twee spanmaats sorg tesame dat jou gelaatskleur meer eweredig lyk en dat dit ook meer gesond lyk, maar die Sunkissed Blusher in spesifiek gee vir jou 'n pragtige sonbruin gelaat sonder dat dit jou lyk asof jy sonsteek het. Met jou oogskadu gee jy uiting aan jou persoonlikheid. Die maklikste en die mees sprankelendste ooggrimering wat jy kan kies is die Dio Blou oogskadu. Met die ligte skakering van hierdie blou Dio oogskadu kan jy nie 'n fout maak nie. So daarom wend jy dit sommer oor die hele boonste ooglid aan en sommer ook 'n bietjie onder. Kyk op vir my. Die funksie van hierdie ligte kleur is om moegheid weg te toer. Dit werk baie beter as 'n middagslaap. Met die helder blou kleur moet jy meer versigtig wees, want 'n tuisbly ma wil nie lyk asof sy audisie gaan doen vir die sirkus nie. So daarom weet ek net 'n klein bietjie hier op die boonste ooglede aan. 'n Mens het nie altyd 'n oogpotlood nodig nie, maar as jy vinnig winkel toe wil hardloop, sorg dat jy die beste kwaliteit swart mascara aan het. Nou die Super Lash mascara is eintlik heel bekostigbaar en die ouetjie klou laat die biesies bewe. 'n Bruin lipkleur is nou wel natuurlik, maar so ook is die Ebola virus. So volgende keer gebruik gerus 'n helder pink cherry uitplompingslipglas. As jou kinders aan jou rokspan te hang terwyl die pap op die vloer val, dan jy soms 'n genie in 'n blou botteltjie nodig. Die mooiste siel grimeerselaar wat jy soggens aan jou grimering spuit, verseker dat mamma teen vanaand nog skoumateriaal lyk.